Ja, staan jy ook soms voor die spieël en wonder waar daardie plooie en fyn lyntjies op jou gesig en nek skielik vandaan kom? En dan wonder jy hoe jy vinnig daarvan ontslae kan raak. Produkspesialis by Crème Classique, Michelle Lou, is weer vanoggend hier saam met ons om al ons vrae te beantwoord en te verduidelik hoe ons daardie jeugdige glans weer vinnig kan terugkry. Hoe mooi is daai? Goeiemôre, Pieter. Goeiemôre, Michelle, lekker om jou hier te hê. Dankie. Ek wil dan ook net sê dis lekker interessante nuus oor 'n kyker en mense wat ook die anti-aging program gekyk het en gesê het, joh, daar is soveel produkte om van te kies en dis meer. Verduidelik net weer vir ons asseblief die hoes, die wats, die hoekoms en so aan. Ja, ons het al vorige keer gepraat oor advanced anti-aging, maar daar is so baie om te sê daaroor. En is presies reg wat Mentjie sê ook, is daar so baie van te kies. Waar begin jy? Ja. Nou, die belangrikste deel is begin by Crème Classique. As jy in die winkel ingaan, dis belangrik hierdie, vra jy wil Crème Classique hê, want anders gaan hulle jou blootstel aan 'n klomp ander goed en jy gaan nie regtig kry wat jy moet kry nie. Maar wat die advanced anti-aging cell repair anders maak, is dat ons moet dink, wat het jy nodig vir jou vel? So as jy ouer raak, het jy 'n bietjie meer vog nodig. Jy wil ontslaa raak van daai fyn lyne en plooie, so jy het iets nodig om daai spasies weer te vul en dan het jy ook beskerming nodig en jy wil ook nie veroorsaak dat jy vinniger ouer word as wat jy moet nie. Ja, nee. So daar's 'n klomp goed wat gebeur om dit mooi te kan laat lyk. Met die advanced anti-aging het jy al daai bestanddele in een. So jy hoef nou nie afsonderlike botteltjies te gaan koop nie, jy koop alles in een. Jy smeer 'n klein bietjie aan en jy's reg om te gaan. Wonderlik. So hy is nie anders nie. Ag, hy is nie dieselfde as die ander nie. Hy is anders in terme van drie kollagene, Vitamiene C, hyaluronic acid. Alles is klaar daarin. Daar sê en dit maak dit ook makliker, alles in een botteltjie verpak. Hoe gou sal ou dan die verbetering sien? Jy weet, veral nou op die fyner lyntjies in die nek en so, weet ek mos maar. Onthou, dit het lank gevat om so te word, né? So dis wanneer jy gym toe gaan. Jy kan net soos môre soek jy weer nuwe resultate Sou dit nie lekker gewees het nie? Jy moet maar stelselmatig begin, maar met hierdie produk spesifiek. 68% verbeteringe in fynlyne en plooie na 60 dae. Net 60 dae, 2 maande, gaan jy 70% beter lyk as wat ons nou lyk as jy die produk op jou gesig Ek gebruik. sien, dis fantasties. En is dit nogal 'n religieuse tipe van ding wat 'n ou moet volg? Jy weet, oggend, middag, aand, sit ou dit in die oggend op, middag, aand? Ek verkies om dit in die aand op te sit. Hy het net 'n beter penetrasie effek, so hy werk vir my lekkerder deur die aand. En dit is net lekker om in die aand bietjie pampering op te sit. Maar jy kan hom oggend en aand gebruik, want jou Vitamiene C help daai beskerming deur die dag en in die aand help die kollageen weer om daai plumping en daai effek te kry onder in die vel. So oggend of aand. Michelle, en obviously sal dit ook wys wees om heeltemal oor te skakel na die Crème Classique reeks toe. As ou nou mos begin met hierdie ene. Ek wens ek kan dit vir jou sê. Eerder as wat ou nou net by jy doen die botteltjie en daai netjie en so. Ja, jy kan as jy 'n goeie medical grade dermocosmetic gebruik nou, dan kan jy aanvul met Crème Classique. Maar onthou, hierdie produkte is ontwerp om mekaar te komplementeer en nie te irriteer nie. So as jy stelselmatig kan oorgaan na die Crème Classique toe of aanvul, sal dit goed wees. Obviously, ek wil hê jy moet alles van Crème Classique gebruik, want dit maak jou mooi. Dit maak jou net soveel mooier. So ja, jy kan hom aanvul by jou ander produkte. En so ter afsluiting, kan dit ook 'n bietjie daai donker vel vlekkies, kan dit ook 'n bietjie help? Pieter, ek gaan vir jou sê nee. So hierdie is spesifiek vir plooie en fynlyne. As jy donker vlekke wil behandel en jy dink hierdie gaan jou donker vlekke behandel, gaan dit nie doen nie. So hier is spesifiek vir fynlyne en plooie en dan moet jy iets anders gebruik vir die donker vlekke. Fantasties, baie dankie vir die inloer en onthou, fynlyne en plooie behoort nie jou dag te bederf nie. Begin vroegtydig met die Crème Classique Anti-Aging Serum en lyk jonger as jou werklike jare. Beskikbaar by uitgesoekte Dis-Chems apteke, Takealot en aanlyn by www.cremeclassique.co.za. Wat gebeur wanneer groot idees om 'n kombuistafel begin en uiteindelik die raadsaal bereik? Dit is die vraag waaroor die Afrikaanse Taalraad in samewerking met die ATKV, die Dameskring en die Atterbury Trust tydens vanjaar se Vrouedag paneelgesprek in Pretoria gaan besin. Die projekbestuurder Merlin van der Rede skakel nou in om ons meer te vertel en vir ons te verduidelik wat presies gaste kan verwag. So Merlin, goeiemôre, good morning en baie dankie dat jy by ons aansluit. Goeiemôre, baie dankie vir die geleentheid, Elsa. Soos jy tereg gesê het, is dit 'n jaarlikse instelling waar die Taalraad in samewerking met die ATKV, die Dameskring en Atterbury Trust inspirerende vroue wat in Afrikaans werk bymekaar bring om hulle stories hoorbaar te maak. Jy weet, die Vrouedag gaan nie net oor die viering van vroue nie, dit gaan ook daaroor om gesprekke te voer wat ander kan inspireer, bemagtig en mense aanmoedig om ook hulle eie potensiaal raak te sien. So ons hoop dat elke persoon wat die geleentheid gaan bywoon, sal besef dat elke stem saak maak en dat ons saam 'n verskil kan maak. Wat sou jy sê maak hierdie paneelgesprek anders as 'n gewone Vrouedagviering? Goed, so hierdie geleentheid is nie net waar mense kom luister, jy weet, en dan weer huis toe gaan nie. Dis eerlike en inspirerende gesprek waar vroue uit verskillende agtergronde bymekaar kom en dan ook uitdagings en suksesse deel wat te doen het met taal. En ons wil ook vroue herinner aan die invloed wat ons het. Soms vergeet ons die groot invloed wat vroue het in hul huise, in hul gemeenskappe. Jy weet, byvoorbeeld, watter taal praat 'n mamma met haar pasgebore baba? Dis 'n besluit wat sy neem. 'n Volgende besluit is, in watter taal gaan ek my kind laat skool gaan? Jy weet, ons is Afrikaans tuis, maar watter besluit gaan ek nou, in watter skool gaan ek my kind sit? So dit is alles 'n invloed wat 'n vrou kan uitoefen en elke vrou het 'n vermoë om 'n positiewe verskil en 'n verandering te bring. En dan begin dit soms net in die huis. So dit is daai tipe gesprekke wat ons wil hê en dat vroue moet saamgesels. So na die paneelgesprek by elke paneellid dan sy storie deel, gaan vroue 'n geleentheid kry om vrae te vra. En na die gesprek is daar 'n netwerkgeleentheid waar almal bymekaar kan kom om 'n bietjie te gesels en idees uit te ruil. So jy weet, ons wil hê dat mense nie net geïnspireerd huis toe moet gaan nie, maar hulle moet ook bemagtig voel om dan hul stem te gebruik en dan 'n verskil te maak waar hulle ook al mag wees. So in 'n neutedop, waarom sou jy sê behoort ons kykers hierdie geleentheid by te woon? En wat hoop die Taalraad, jy weet, sal die mense dan huis toe neem? Jy het nou verwys na inspirasie, maar is daar iets anders wat jy spesifiek wil uitsonder? Ja. Kyk, ons by die Taalraad, dis eintlik ons doel om gesprekke te fasiliteer. En ons moet temas gebruik wat regtig jy weet, mense kan prikkel en om met nuwe idees voor in dag te kom of gedagtes uit te ruil oor spesifieke goed. So dis 'n geleentheid wat vroue miskien as hulle vrae het of worstel met, soos ek vroeër genoem het, as hulle worstel met, jy weet, is daar nog 'n toekoms? Hoekom moet my kind Afrikaans praat? Dis spesifiek dit, dan ons gaan paneellede uit verskillende sfere van die samelewing het ons daar wat kan praat oor hulle spesifieke werksomstandighede en hoe hulle nog taal gebruik. Daar's 'n professor van Universiteit van Johannesburg en sy praat oor hoe Afrikaans 'n hoeksteen vorm in haar akademiese wêreld en hoe sy Afrikaans kon gebruik, jy weet, in 'n meertalige omgewing. En dan behalwe dit kan ons ook uitsien na 'n kunstenaar, 'n crescendo opkomende kunstenaar wat ons vermaak gaan verskaf. So ons wil elkeen uitnooi om beslis hierdie geleentheid by te woon. Dit gaan die moeite werd wees. Dinsdag die 11de Augustus by Atterbury Trust in Pretoria. En waar kan ons kykers kaartjies in die hande kry? Dis gratis. Ons het 'n aanlyn skakel wat mense kan registreer, maar as hulle op die stadium nou nog nie die skakel gekry het, hulle kan ons Facebookblad volg, Afrikaanse Taalraad se Facebookblad, of hulle moet maar net opdaag, want soos ek sê, dis 'n gratis event, as ek dit so kan stel. So ons nooi almal hartlik uit om dit by te woon. Merlin, en ek dink namens 'n hele paar mense sê ek sommer vir jou baie dankie vir dit wat die Afrikaanse Taalraad doen. Hierdie gesprekke is belangrik en dankie dat jy ons meer oor hierdie spesifieke geleentheid ook vertel het. Nou ja, bly gerus ingeskakel, want ons gesels net hierna oor The Hour Challenge. So jy's by Goeiemôre Good Morning, maak seker jy bly ingeskakel vir daai interessante gesprek net hierna.